lekker om hier te wees. Ek bly in die gasthuis om die draai. Ek is bietjie teleurgesteld toe ek in die gasthuis kom vandag, want as ek in die gasthuis kom, die eerste ding wat ek doen, is ek kyk in die laai of die Gideon's Bybel daar is. Nee, want dis hoe jy weet hoe oud die gasthuis is. As hy Afrikaans-Engels is, dan is dit pre-94. As hy net Engels is, is dit post-94. En as hy Engels, Spaans en Frans is, is hy plek gebou net vir die fucking World Cup in 2010. Maar toe ek vandag daar kom en ek maak die laai oop, toe is daar nie 'n Gideon's Bybeltjie nie. Dit beteken ek moes al die pad Quick Shop toe loop om Rusla te koop. So hier is ons Comedy Central in Afrikaans. Dis bevok. Afrikaans is so lekker taal. Ek love Afrikaans, want ek werk daar en ek maak my gelde uit. Ek is 'n stemkunstenaar partykeer. Maar dis 'n taal met soveel emosie. Alles klink net beter in Afrikaans. Ek meen, dis 'n maklike taal, ja, want snotkop moet daarin kan sing. Maar dit is 'n... En ek sê altyd vir my Engelse pelle wat ek kom kuier, want baie mense van Noorsee kom kuier en Afrikaans is vir hulle weird. En ek sê, moenie worry nie, Afrikaans is regtig die maklikste taal op aarde. Ons het 3 tenses. Gister, nou en môre. Dis dit. Ek het gedrink, ek drink, ek gaan 10-10-1 fucking drink. Dis 'n maklike taal. In Engels het jy 12 tenses. En goed soos the past participle of the verb is pertaining to the second adjectival clause in a conjunctive sentence. In Afrikaans, hè? Huh? Maar ons dink Afrikaans is maklik. Dit is baie keer ook een van die moeilikste tale op aarde, want daar's woorde wat ons het net soveel woorde, so ons gebruik dieselfde woord sommer vir baie goeders. Weet soos die ek het eendag gehoor hoe 'n Engelse ouetjie in 'n bar praat met sy vriende oor hoe moeilik Afrikaans vir hom was. En ek dink soms of my jy praat kak en toe hoor ek hy praat nie kak nie. Want hy sê half toe, what do you call that what do you call a door? En iemand gaan so 'n deur. Sal ek help met if you go through the door, kan jy gaan deur die deur. Toe gaan dink ek bietjie daaroor. Jy weet, daar's baie woorde soos in Engels appreciate, Afrikaans waardeer. In Engels through which, Afrikaans waardeer. Jy weet, expensive duur, animal duur. What the fuck? So in Engels klink 'n sin great as jy sê excuse me sir, I would really appreciate it if you could tell me how much that expensive door that animal is going through is valued at. In Afrikaans moet jy sê, meneer, ek sal dit baie waardeer as jy vir my kan sê vir hoeveel daardie duur deur waardeur daardie duur dier gaan gewaardeer is. Ek smal oor die Kaap. Ek bly baie lekker in die Kaap en mense sê, "Hoekom het jy getrek? Daar's meer werk in Joburg." Dis waar. Daar's ook meer water in Joburg op die oomblik, maar nou nog getrek. Ek het getrek vir my girlfriend bly daar. En mense sê, "Ooh, dis 'n baie groot opoffering om te maak vir liefde." Ek sê, "In volk liefde, as jy so oud is soos ek en jy lyk so, is jy nie kieskeurig nie, jy's dankbaar." So toe trek ek maar Kaap toe. Dis 'n interessante plek. Die Kaap het geskiedenis. Ek meen die Kaap is 350, amper 400 jaar oud as 'n stad. So hulle het geskiedenis. Jy weet, hier in Joburg, ons het eintlik geskiedenis nie. Dit is hoekom ons altyd hier in Joburg moer so opgewonde geraak oor enigiets wat lyk soos geskiedenis. Toe hulle so 'n paar jaar terug daai geraamte gekry het daar by Sterkfontein, Homo Naledi. Ons het aangegaan oor daai geraamte asof ons daai spesifieke persoon gesoek het vir die afgelope 300.000 jaar. Niks is in hoekom die fok grawe julle die Kreeusdorp begraafplaas op, ouens. Ek kan nie spot met Kreeusdorp nie, okay? Ek kom van Ventersdorp af. Kreeusdorp is vir my 'n step up. Dis so lekker om in Afrikaans te werk, want ek werk gewoonlik in Engels en ek is bly want ek het Engels geleer praat. En op Ventersdorp leer jy nie Engels praat om te kommunikeer nie, jy leer dit om af te show. As jy weet die meervoud van tooth is nie toofs nie, dan is jy in die top 5% van jou klas. OK? Maar nou moet ek die hele tyd van die Kaap af opvlieg Joburg, dis so my favorite lughawe op aarde is Lanseria. Dis die mees Afrikaanse lughawe naam waaraan jy kan dink. Want by 'n lughawe, wat doen 'n vliegtuig? Hy styg op. Daarso, hy lanseer hom. My favorite joke. Lanseria, nee oom, ek stoot dan net bietjie hard, maar dis 'n ander storie. Ek verkies om op Lanseria te land. Maar
Hierdie keer het ons so laag oor Kreeusdorp ingekom, iemand het tyd gehad om poes op die vliegtuig te spraypaint, alright? Ek smal oor Kreeusdorp. Nee, maar weer eens, wolke, koei. En hierdie keer maak ek en die koei oogkontak. En ek sien in die koei se gezicht, hierdie is revenge van al die biltong en droewors wat ek al in my leven geëet het. Ek is bezig om een gelofte af te leer dat ek een vegan gaan word as ek het net nie uitmaak. Toe die ou weer die vliegtuig oplig en gaan. Ah, oh, sorry ladies and gentlemen, that was our third attempt. This is not going to happen, we are rather going to land at O.R. Tambo. Precies. It will be 12 minutes to get to O.R. Tambo. So dis nog 'n heel tyd, net 12 fucking minute weg, maar ons moes eers 3 keer probeer doodgaan. En allemaal is die moeren, want nou moet ons met de bus rij van O.R. Tambo af Lanseria toe, wat beteken ons gaan langer van lichawe na lichawe reis as wat ons gereis het van die Kaap tot in fucking Gauteng. En allemaal is die moeren, behalwe die oom langs my. En ek kyk hom so, hy sê, ek kyk net so vir my en ek gaan, het jy die pilot gesien? Dus nie, ek het nie die pilot gesien nie. Dis een ou pilot. Maar ja, so wat? So, jy word nie makkelijk een ou pilot as jy een kak pilot is nie. Baie dankie, jy was een great crowd. My naam is Melk.